moet ek doen? Maak het diep. Maak het diep. Nou, ons praat oor persoonlike herlewing, ons het gepraat van, julle sal sien in die boekies ook, ons praat van iemand wat terugval, seer kry, en bietjie uit die bus uitval, ons wil hê daai mense moet terugkom, en baie keer die mense wat uit die bus uitval, wat geestelik lou word, sit nog steeds in die kerkbanke, en omdat het so, omdat ons westerlinge so anoniem is, hoor die EJ, ek mag met jou praat, maar wanneer ek met jou praat, moet ek my afstand hou, ek moet nou nie krap nie, sê, hoor die, nou raak het persoonlik, is dit nie ons is nie, en omdat ons hierdie afstand het teenoor mekaar, kan iemand anoniem so lou word, dat hy heeltemal geestelik doodgaan, en wie wen daarby? Dis tot jou voordeel, dat ons so bykie in mekaar sy geestelike lewe krap. Amen? Dis is bykie huiverig daai, ne? Maar, so, die volgende ding wat ons moet doen, ek moet dit diep maak, ek moet van tyd tot tyd erken, belei, bekeer, en laat staan. Ek moet daai oomblik van wat ek erken, hoorie, maar hierdie ding is nie reg nie, en ek moet dit belei teen die Here om te sê, Here, hoorie, ek sukkel met hierdie ding, en daar is dalk 'n paar van julle wat vanoggend sit, en jy sukkel met 'n sonde, en daai sonde het jy nou al vir 'n hele rukkie, hy hou nie al vir 'n hele rukkie vas, hoor wat sê Handelinge 3 vers 19, daarom, wat moet jy doen? Bekeer julle, en kom tot inkeer, dan sal God julle sondes, tannie Soena, tannie Dom gehad daai, dis nie 'n bekende woord daai nie, is uitwis, kan jy dink hoe groot woord is daai, uitwis, dis nie soos net vergewe nie, ons het laas week gekyk na 1 Johannes 1 vers 9, sê, hy vergewe ons sondes, maar hy doen nie net dit nie, hy reinig ons van ongeregtigheid, nou, dis wat God wil doen, hy wil die sonde in jou lewe uitwis, nou, die kortpad vir my en jou, terug na 'n geestelike lewe wat aan die brand is, die kortpad vir my en jou, om 'n geestelike boost te kry, die kortpad vir my en jou, om oorwinning te kry, oor sonde, is hierdie, erken dit, is al sonde in jou lewe, ga na die Here toe en erken dit, sê Here, hierdie ding is 'n probleem, hê berou, wees eerlik met die Here, sê Here, hierdie ding hou my terug om vir u te lewe, bekeer, draai om, sê, Here, hierdie ding moet verander, ek kan nie so lewe nie, help my, skenk weer die Heilige Gees vir my, dat ek oorwinning kan kry oor hierdie ding, en dan leef jy dit uit vir die Here. En hierdie is 4 belangrike woorde, en is nie net vir die heidene en die rou sondaars daar buiten nie, hierdie is vir my en jou, om seker te maak, ons raak nie lou nie, en as jy weet, as al net 'n reekie in die lig is van jy is besig om lou te raak, dan moet jy weet, keer terug, back to basics, want baie keer gebeur het, dat Satan ons in 'n wurggreep het. Ok, so die versoeking het gekom. Ons het begin hier om te sê, almal van ons word van tyd tot tyd versoek, nee? Wie van julle word ook van tyd tot tyd versoek? Ek wil net sien of, want ek voel nou ek het myself een bykie oopgemaak hier en nou, gaan jy sê, wow, daai ou is onder versoeking partij keer. Ok, so, en wat jy doen is jy struikel, en dan het hy jou. En as hy jou eers het, dan hou hy jou daar, en hy hou jou daar, en hy hou jou in die wurggreep, en jy weet nie om op te staan nie, en op 'n stadium is jy totalig gijselaar vir hom. Hy hou jou daar, en hy print allerhande goed in jou kop, en jy weier om oor die Here te praat, en jy weier om betrokke te raak, jy hou nie die stryd is kwaad. En die Here wil dit nie vir jou hê nie, die Here wil hê, jy moet losbreek. Dis hoekom Jesus aan die kruis gesterf het, vir my en jou. En sien, baie keer maak ons nie hierdie sprong nie. Ons verstaan, dat Jesus het aan die kruis gesterf, en daarom kan ek van rou heiden, ongelowige tot bekering kom, en ek kan die Here begin dien. Maar ons sien dit nie in, dat baie keer kan ek as gelowige struikel, en val, en dan is hierdie ook van toepassing. Jesus het vir my ook gesterf, en daarom kan ek weer opstaan en terugkom na die Here toe. En weer voluit begin lewe, en ek kan ontsla raak van my skande, en ontsla raak van my skamte, oorgaan gaan hier so. Ek weet nie wie van julle het al opgemors, nadat jy gelowige is. Ek is jammer om te sê, van my grootste opmorse was, nadat ek tot geloof gekom het. Ek is jammer om het te sê. Nou wonder julle, o, vertel ons meer, beloof is al van iemand sê nie. Maar, van my grootste foute, wie kan saam met my sê, okay Johan, jy het nou dit gedoen, ek kan ook doen, hoor jy, ons moet net na die tyd by mekaar kom, net hoor wat het julle aangevang, hoor. Weet so, dis ongelukkig so, en weet jy wat gebeur, die vyand hou jou net daar, en verkoop aan jou die idee, dis verby met jou, luister, hier is nie, jy was ongelovig en jy het tot bekering gekom nie, nee, hierdie is baie groter, jy het nou sonde gedoen, nadat jy tot bekering gekom het, sies jou vuil goed, en hy jou daar, nee, jy moet losbreek van dit, en weet jy wat is wonderlik van die Here kan jou heeltemal herstel, en jou heeltemal weer terugsit in die bediening,